Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Maandagoggend. En ja, ek hoop dat jy 'n baie mooi naweek gehad het. Of die naweek is daarom mos nou nog nie verby nie, omdat die meeste van u daarom vandag nie werk nie. So ja, ons is besig met ons oordeenkings uit Johannes 17 uit. En ons is by vers 5 vanoggend. En nou Vader, verheerlik my by U met die heerlikheid wat ek by U gehad het voordat die wêreld bestaan het. Dit is belangrik om te onthou dat Jesus se begin was nie toe hy mens geword het nie. Hy was van ewig af by die Vader en hy praat ook van die heerlikheid wat hy gehad het. En hier staan nog voor die wêreld bestaan het, so nog voor die skepping, was Jesus saam met die Vader in heerlikheid. Ons het nou Paasnaweek gevier en tjoh, dit was baie kosbaar. Ek wil regtig dankie sê vir almal in Mooirivier en Escort en Wenen, die opkomste vir al die dienste wat ons in hierdie tyd gehad het, was ongelooflik spesiaal. Dankie daarvoor, dankie dat daar so baie mense in die eredienste was en dat ons dit kon vier. Maar wat ons hier ook hoor, Christus het daai heerlikheid wat hy by die Vader gehad het voor die wêreld nog bestaan het, hy het daai heerlikheid prysgegee, opgeoffer, om op aarde 'n mens te kom word en saam met my en jou te kan wandel hier en uiteindelik die kruispad te stap. En op gister het ons gevier dat hy ook by die graf uitgestap het. En nou het hy weer daai selfde heerlikheid wat hy voor dit gehad het. Christus het dit weer gaan opneem, dit wat syne was. Daarom ontbid ons hom as God, want hy is God. Amen. Here almagtige God, baie dankie ook dat ons U naam mag aanroep. En dankie dat ons kan weet dat die Here Jesus Christus leef en hy is God. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi, mag jy 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.